Welkom terug in die Kaap. Dus november maand en die son is bezig om te skyn en ons allemaal maak gereed vir 'n lekker vakansie wat voorlê. Ek het Vilian en Jansen van Vieren vanoggend saam met ons en sy praat so 'n bietjie meer oor Kaapse toerisme. Liani, welkom by die groot ontbyt. Baie dankie Rochelle, lekker om hier te wees. Nou, soos ons allemaal weet, Kaapstad is 'n baie gewilde bestemming, plaaslik en internasionaal. Hoekom dink jy is dit so? Ek dink waar die bekoring in lê, is dat jy beide die natuur skoon kry. Tafelberg, een van die 7 natuurlike wonders van die wêreld, die Atlantiese Oseaan, fynbos, wynlande. Maar in dieselfde asem kry jy ook die tweede kant wat is die lekker besige stadslewe, die koffiewinkelkultuur, verskillende kultuurgroepe en tale wat het lekker interessant is. So ek dink daai kombinasie maak het werklik uniek en spesiaal. Nou, waarna kan ons uitsien vir hierdie somer? Ek sê een van die hoogtepunte is Kirstenbos se openlugkonserte. So mense kan verwag om Karen Zoet, Fransjo van Cooke, Freshly Ground deur die loop van die volgende 4 maande te sien op Sondag. Jy pak jou piknikmandjie, vat 'n kombers, onder die sterre en open lig, tussen die pragtige plante van die botaniese tuine en jy geniet die konserte. En ek dink die tweede een is die Galileo open lig teater. Daar kan jy nou weer klassieke flieks sien soos Top Gun en Grease en Dirty Dancing ook. Pak jou piknikmandjie en gaan kyk 'n lekker fliek onder die sterre. Dis ook lekker skoolvakansie een van die dae. Het julle enige aktiwiteite vir kinders veral vir hierdie somer? Kaapstad is werklik 'n speelterrein vir kinders, oor vakansies veral. En van die lekker goed om na uit te sien is daai langste glybaan in die wêreld wat in die stad gaan plaasvind op die 19de Desember. Daar is ook die Titanic uitstalling wat plaasvind by die waterfront met 'n spesiale area vir kinders waar hulle kan puzzles bou en in die sand kan speel en kan leer waar oor die Titanic gegaan het. Want daar gaan ook regte Titanic dele daar wees, dele wat op die skip was, koppies en borde en interessanthede. So dit gaan vir hulle baie pret wees. Nou volgens jou, is daar 5 top aktiwiteite wat ons hier in die Kaap moet doen? So, dis baie moeilik om te sê, maar as ek nou moet dink aan die 5 gewildste en grootste, is dit eerstens Tafelberg. En ek dink as jy daai oggend opstaan en jy sien die weer is mooi, gaan Tafelberg toe. Dan tweedens sou ek sê die V&A waterfront. Ek dink nie baie mense weet dat dit die gewildste aantreklikheid is in Afrika nie. Dis selfs meer mense gaan soontoe as die piramides in Egipte. Dan Robben Island is ook baie spesiaal. Groot Constantia is ook die 4de een, sou ek sê. Ek is natuurlik subjektief in hierdie saak, want ek's mal oor Chardonnay en hulle het die prys gewen vir die beste Chardonnay in die wêreld. En dan die laaste een, sou ek sê, Kaappunt, want op pad terug kan jy by die Pikkewyne stop by Boulders Beach. Nou, ons familie en vriende van die noorde was seker al 'n paar keer in die Kaap en hulle vra die vraag, is daar enigiets uniek aan die Kaap wat jy vir ons kan aanbeveel? Ja nee, daar is vele nuwe dinge wat in Kaapstad gebeur en mense kan gerus op ons webwerf gaan kyk vir die lange lyste op capetown.travel, maar ek sou sê die hoogtepunt vir my is Maboneng Township Art Experience. En wat hulle doen is hulle vat die mense se huise in Kokoleto en Langa, maak die deure oop en sê kom ons maak kunsgalerye. En dan die tweede een is in Kaapstad self het daar nou The Honest Chocolate Cafe oopgemaak, waar alles op die spyskaart het sjokolade in. En my persoonlike gunsteling is die piesangbrood bunny chow met sjokolade roomys natuurlik. Deesdae is kostoerisme 'n groot neiging. Is daar enige iets spesifiek hier in die Kaap wat op die spyskaart is? Die Kaap is 'n foodie se hemel. Van die Test Kitchen wat nou weer gestem is as die nommer 1 restaurant in Afrika deur TripAdvisor waar jy fyn proeverkos kan kry tot meer as 70 markte oor naweke in Kaapstad tot nuwe restaurante wat heeltyd opduik in die stad en reg oor al die verskillende areas tot in Somersuidwes en Blouberg en een van die restaurante is Spasie. Jy bespreek daar om of op 'n donderdag of op 'n Vrydag daar te gaan eet. Maar jy weet nie wat die spyskaart gaan wees nie. So jy sit aan elke week 'n ander chef en hy besluit waar vir hy lus is om te maak en dis 'n verrassing wat jy gaan eet. Die lewe is verskriklik besig en ons almal het net so 'n bietjie van 'n ruskansie nodig en jy het 'n nuwe projek wat jy sopas geloods het. Vertel ons 'n bietjie daarvan. Ons het 'n webwerf saamgestel, Hello Weekend, wat vir jou idees gee oor wat om te doen elke liewe naweek van die jaar. Daar's goedkoop dinge, daar's goed wat jy kan betaal en dan is daar ook spesiale pakkette. As jy in Johannesburg of Pretoria of waar ook in die land is, kan jy goed teen goedkoop pryse deur Thomson's Travel vir jou 'n huurkar kry, akkommodasie en vliegtuigkaartjies en jy kan Kaapstad kom beleef. Liani, baie dankie dat jy vir ons so geïnspireer het vandag om 'n bietjie uit te sien na die
opkomende vakantie wat voorlê. Wonderlik, ons sien uit om jou in Kaapstad te sien. En dit was Liane wat vir ons 'n bietjie van 'n lusmaker gegee het vir 'n lekker somervakansie wat voorlê.